Baie dankie dat jy saam kyk na die groot ontbyt. Ons het nou die verskriklike groot eer om te praat met die mees suksesvolle skrywer in Suid-Afrika en dalk in die wêreld, Dion Meyer. Ons praat oor sy splinternuwe boek, Benny Griesel, Dossier Leo. Ek weet nie hoe lank jy vir hierdie een gewag het nie, maar hopelik gaan ons vandag vir jou hier en daar 'n bietjie meer inligting gee oor wat in hierdie boek is. Dion, baie dankie vir jou tyd, so groot voorreg. Jenna Lee, die voorreg is myne. Dankie dat ek hier kan wees. Ek wil begin by die feit dat lesers nou vir die heel eerste keer die geleentheid kry om vir Benny in lewende lywe te sien. Vir die van julle wat nie weet nie, Devil Speak kan jy nou kyk op Mnet, dis op DStv kanaal 101. Maar ek wil by jou weet, oor die jare het baie van jou karakters al uit die boek gespring tot op die skerm. Benny byvoorbeeld, wanneer jy dit kyk, is dit getrou aan die idee wat jy in jou kop gehad het van die karakter? Ek dink in Devil Speak se geval is die hart en siel en die siege van Benny is getrou. Jy weet, dit is altyd so 'n geweldige uitdaging wanneer jy 'n aanpassing van die boek na televisie toe doen. Devil Speak was ek nie self mee betrokke nie, dis 'n Britse vervaardiger wat dit gedoen het. Hulle het 'n Britse draaiboekskrywer, Matt Orton gebruik. Ek dink hy was briljant. En vir Matt was dit 'n geweldige uitdaging, want Devil's Peak as boek is al 15, 16 jaar oud. Mense moet hom opdateer, want die gehoor wat vandag daarna kyk, is 'n moderne gehoor. En daar's 'n klomp ander uitdagings daar rondom. Baie van die intrige in Devil's Peak was van toepassing gewees in die era waarin ek het geskryf het, veral die georganiseerde misdaad en dwelmhandel soos wat dit destyds gebeur het. En dit was absoluut onbruikbaar gewees in die aanpassing van Devil's Peak vandag. So daar is 'n klomp dinge wat noodwendig moet verander. En dan het hulle ook byvoorbeeld die Benny Griesel wat hulle op die ou end geskryf en gebruik het, is veel jonger as die Benny wat ek in die boeke het. En die rede daarvoor is bloot dat hulle hoop dat van my ander boeke ook in volgende seisoene in die reeks kan verskyn. En as hulle te ou Benny gebruik, jy weet, oor 10 jaar is die akteur dalk al so spier wit grys dat hy nie meer Benny kan wees nie. So ek dink hulle het vir hulself 'n bietjie ruimte geskep wat dit betref. Maar ek dink Hilton Pelser is 'n fantastiese Benny. Ek dink hy die gees, ek dink dit wat ek voel wat binne in Benny is, het hy vasgevang. Maar wat die voorkoms betref, die wonderlike ding van boeke is dat as ek en jy en 100 ander mense presies dieselfde boek lees, gaan ons elkeen 'n ander prentjie sien van hoe die karakters lyk. Die Benny wat ek sien is definitief anders as die Bennies wat my lesers sien. En dan kom daar nou 'n akteur en ek kry heelwat eposse wat sê, maar dit is nie hoe mense Benny voorgestel het nie. Ja. Dit is my antwoord altyd. Maar gee hierdie Benny die kans om te kom, want hy gaan nooit die Benny wees wat jy voorgestel het, want jou verbeelding is uniek. Vir my is dit altyd nogal interessant, wanneer ek nou die volgende Benny boek gaan skryf, dan begin die akteur se voorkoms so 'n bietjie inspeel op my skryfproses, maar ek gaan maar altyd terug na die Benny wat ek so deur die jare leer ken het, en ek beskryf hom dan maar nog steeds soos die een wat ek in my kop sien. Baie, baie interessant. Jy het natuurlik die geleentheid om 'n bietjie meer insaag te hê wanneer dit by plaaslike produksies kom, en ons verneem dat daar nog 'n drama uit van jou vroeëre werk gaan ontstaan. Amalia Eys is onder meer in 'n hoofrol. Daar, vertel ons bietjie daaroor. Ja, dis 'n drama reeks wat gebaseer is op my heel eerste boek, Wie met vuur speel. En ek is so dankbaar dat die boek ook sy plekkie in die son op die manier kry. 'N Wonderlike werk wat gedoen word. Joshua Malherbe is die regisseur. Amalia Eys is daarin, Tim Tron is daarin, en 'n hele klomp ander wonderlike akteurs. Tertius Kappe het die draaiboek geskryf, en ek dink dis 'n lieflike draaiboek. Ek dink mense kan uitsien na lekker vermaak. Maar nou, ek moet vir jou, Frans, gaan nou oor die nuutste Benny boek praat. Hoe kry jy dit reg om oor die jare nie net boeke te skryf nie, maar treffers, suksesvolle boeke te skryf? Waar kom die inspirasie, maar ook die dissipline vandaan? Generally, ek glo nie in inspirasie nie, ek glo in perspirasie. As 'n mens, inspirasie is 'n ding wat jy moet sit en wag tot dit eendag na jou toe kom. En as 'n mens kinders op universiteit het en skoolgeld het om te betaal, dan is dit 'n luukse wat skrywers nie. En ek dink die meeste skrywers sal vir jou dit sê. Om stories te maak, moet jy werk. Jy moet stories gaan soek, jy moet lees, jy moet gesels, jy moet luister, jy moet kyk. Jy moet stories versamel soos wat mens enige iets versamel. Jy weet, en ek het gewoonlik 10 of 15
story ideeën wat ik in een leierkie bere, en dan begin ik navorsing rondom hulle doen, en dan begin ik werk aan die ene wat mij die meeste opgewonden maakt. So dis maar een kwestie van werk daaraan. Je weet, bijvoorbeeld die story, die kern waarom, van die intrige waarom Leo draai, is een story wat ik zeker al 12 jaar geleden die story idee van gekry het. En dan laat de mensen het zo so in jou achterkop prut, totdat je andere elementen krijgt wat skielik daarbij kan bijkomen. En die story idee moest 12 jaar wachten voordat hij andere dingen gekry het wat bij hom pas, wat van hom een story maak. So, kom eens kijken naar Van Dyk Lynne in hierdie nieuwe boek, Leo. Als jy bijvoorbeeld dit oopmaak, is een van die eerste woorden wat jy raak lees, is iPhone. Later in die boek dan lees jy oor die Uber wat gebruik word, en Telegram en al die type dingen. Vertel me oor die proces om die story dan, die kernidee, te moet aanpas bij die ontwikkeling van technologie bijvoorbeeld, ook in ons misdaadwereld. Ja, ik denk dit is een van de grootste uitdagingen en een van die moeilijkste goed als misdaadskrywer. Je weet, toen ik begin skryf het, was daar niet cellfone nie, daar was niet internet nie. En politiespeeronderzoeken was op een baie meer voetsoolvlak voetwerk. Hulle moest stap van getuie naar getuie. Die forensische wetenschap was veel meer eenvoudig destijds als wat het vandaag is. Als je kijkt wat hulle met DNS-analyse kan doen, as jy kyk hoe hulle vandag bijvoorbeeld een vingerafdruk van wat er oppervlaktes hulle dit kan afhaal. Die analyse van alles op die misdaadtoneel maak die hele aanslag van die politie anders. En dan selfoontechnologie. Selfoontechnologie, my politievrienden sê vir my dat hulle tot 75% van alle misdaad deesdae met selfoontechnologie kan oplos deur verdagtes op die toneel te plaas om te kyk na die boodskappe wat hulle rondstuur enzovoort. So, en dit maakt het moeilijker, want hoe hou je dit interessant? Hoe daag jy vir Benny Griesel en Von Cupido uit om een regtige moeilijke onderzoek te hê wat vir hulle hoofbrekens bezorg, wat die spanning bou, wat die tempo van die boek kan handhaaf. So, dit is regtig nogal een uitdaging. En wat de mens dan maar doen, denk ik, is om te kijken wat is die interessantste nieuwe goed? Hoe kan je dit niet aanwenden? Hoe kan je dit voor die lezer interessant houden? Hoe kan je voor die lezer iets niets wijs wat werkelijk is in termen van wetstoepassing en misdaadonderzoeken wat hulle nog niet geweet het? Nie? Nou ja, net hierna gesels ons verder. En ons kyk, wat precies is niet in die nieuwe Benny boek? Ik wil vir jou vraag, hoe weerspeel hierdie storylijn in hierdie boek die samenleving en zelfs die politieke landschap in Zuid-Afrika vandaag? Je ziet thema's zoals bijvoorbeeld state capture wat deerkom, jy sien geldwasserij, corruptie bijvoorbeeld. Ik denk nie mens kan misdaadfiksie in Zuid-Afrika, contemporaire misdaadfiksie skryf, sonder dat die achtergrond van Zuid-Afrika op een manier deurkom. Dus nooit mijn bedoeling om doelbewust politieke stellings te maken, om sociale commentaar te leveren. Nee, ik denk, misdaadfictie is niet die plek voor een schrijver om ideologisch te beginnen schrijven en stellings te maken. Nee. Maar je gooit jouw karakters in hierdie wereld in. En speer- en spanningsfictie gaan over conflict, want conflict is die moeder van spanning. En die wonderlijke ding van ons land en alles wat hier gebeurt is dat daar so baie moontlike bronne van conflict is. So dan gebruik mens regtig die bronne van conflict in termen van die politieke, sociale en economische omstandighede in die land en ook ons geschiedenis. Dat is een stukje geschiedenis in die boek wat ook een groot rol speelt. Dan gebruik mens daar en jy kies dit wat die story sal voed. Want my standpunt is, my filosofie oorskryf is dat alles is in dienst van die story. Als iets niet die story voor en toe dra, interessanter, spannender, humoristisch maak nie, dan is dit niet nuttig nie en dan sit ek het nie in nie. Nou, tussen die buitenechtelike gekarnuffel, die romanse met Alexa en die trouwplannen, sien ons, dit trek Benny se aandag so bietjie af in hierdie reeks. Ons wonder of hy dit tot by die troukansel gaan maak op die einde van die dag. Was dit die logische volgende stap gewees? Ja, dit moes. Jy weet, dit is interessant, ek het 3 boeken gelede al, is het 3 of 4, ek moes een novella skryf vir die Nederlandse stichting vir die bemarking van die boek, 'n klompie jare gelede.
En toen besluit ik, of deel van die intrigue, dat Benny moet een verloofring gaan zoeken bij een pankjeswinkel, want hij is een polisman, hij kan nie een nieuwe ene bekostig nie, en dat daar iets bij die pankjeswinkel gaan gebeuren. En so het jy die eerste domino opgesteld van, nou moet Benny verloof raak. So in die volgende boek het hy van Alexa gevra om hem te trouwen. En nou is dit die volgende ding wat moet gebeuren, is die trouwe. Weer eens, vraag jezelf af, hoe kan jij daar die logische volgende stap in Benny's geschiedenis deel maak van die intrigue, hoe kan het helpen om spanning te bouwen, om opwindend te maken, om die leserse aandacht te houden? En spanning is daar inderdaad baie van in hierdie boek, ook baie interessante karakters, behalwe vir Benny wat uiteraard die hooffokus is, is daar ook baie ander sleutel karakters soos Kibro bijvoorbeeld. Hoeveel navorsing het daar ingegaan en is daar enige kinkels wat ons lesers kan verwag in termen van die ander karakters ook? Weet jy, ek, wat Woon Cupido betref, ek weet daar staan een griesel dossier op je voorblad, maar wat mij betreft is die laatste klompie boeken is Benny en Woon boeken. Ja. Ik denk, hulle is onafscheidbaar. Ik geniet het vreselijk om oor hulle als een combinatie te schrijven. Omdat hulle zulke verschillende, uiteenlopende persoonlijkheden heeft. En omdat hulle elkaar zo lekker aanvul. En weet, wanneer het goed gaat met Benny, kan ik het dat slecht gaan met Woon. En andersom, Woon bring humor. Benny is een baie ernstige ou wat een beetje vroeg oor die lewe. So, dit is my baie lekker combinatie. Wat die ander karakters betreft, daar is een karakter met die naam van Vloei, wat uit spoor uitkom. Ek het nog altijd gevoel, haar story is onvoltooid. In spoor, wat trekkers, die TV-reeks trekkers geword het, het ons vir Vloei leer ken, net uit die perspectief van een ander karakter, Lemmer. En ek het altijd gevoel, ek wil haar beter leer ken, en ek dink sy is interessant genoeg karakter, dat ek haar in die derde persoon verteller kan voorstel. Sy speel een baie belangrike rol in die boek. Sy word gewerf, sy werk as een veldgids in die Okavango, en sy word gewerf deur 'n klompie oud-spesmagte soldaten om te help om multimiljoen dollar rooftocht aan deel te neem. Wat redelijk vroeg in die boek is, so dis nie 'n spoiler nie. En dan volg ons haar. En die vraag is, gaan haar paadjie kruis met Benny's, en dis een van die vrae wat lesers sekerlik hopelik sal vra. Nou, ons kan nie veel te veel weggee nie, ons kan nie, ons wil baie graag, maar kan nie, want jy sal hierdie boek moet gaan kry. Dion, ek wil vir jou vinnig vra oor die ekonomiese gesondheid op hierdie stadium van Afrikaans. Ek denk baie keer kan ons sien aan hoe literatuur verkoop word, hoe gesond 'n taal werkelijk is, en met mense wat bekommerd is oor Afrikaans, as jy kyk na die ekonomie van die taal, is jy bekommerd of nie? Ek is nie bekommerd oor die ekonomie van die taal nie. Weet jy, ek dink die Afrikaanse boekewereld doen baie goed. Ek dink in Suid-Afrika is dit die sterkste boekemark wat daar is. Afrikaanse mense ondersteun Afrikaanse boeke, hulle lees graag baie boeke. En ons moet ook 'n lansie breek vir die boekbedryf, vir die boekwinkelmense, vir die boekverspreiders, vir die uitgewers, wat ek dink wat wonderlike werk doen. Ek dink die een gevaar lig wat ek sien is die steel van e-boeke, vooral op WhatsApp-groepen wat soos paddenstoele opskiet. En dit is vir my asof mense nie dink, dis steel nie. Dit is asof hulle dink, dis okay om elektroniese boeke te deel. En die probleem is dat as dit hand uitruk, gaan hulle die boekbedrijf, soos wat ons het ken, hulle gaan boekwinkels en uitgevers en skrywers uiteindelik maak dat daar nie 'n lewe meer te maak is daaruit nie. So ek wil toch 'n pleidooi lewer, dat as jy dit oorweeg om een boek op die manier te steel, dink weer, want die skade wat jy doen is veel groter as wat jy dink. Absoluut, absoluut. Dion, ek wil ook net vra dat ek weet jou boek is al vertaal Frans, Duits bijvoorbeeld. Is daar enige planne om bijvoorbeeld in ander Afrika tale ook vir Benny die lewe te laat sien? Ek sal baie graag wil hê dit moet gebeur. Ek dink, die probleem is maar 'n ekonomiese ene, dat die koop krag moet sodanig wees dat die onkoste van die vertaling is een lang en intensieve proces en een duur proces. So, een mens sal het baie graag wil sien, daar is nie op die oomblik planne nie, maar ek hou aan met hoop. Dat sê. Ek wil ook laastens weet, geniet jy dit nog om te skryf? Ons het vroeger gehoor, jy praat van, as skrywers is daar soms rekeninge wat betaal moet word, jy leer jouself die discipline aan, want dit is jou werk. Ja. Maar ons geniet het so om die boeke te lees. Ek hou van
boeken rijk. Ja, dat is voor mij iets wat ik absoluut van hou. Maar geniet je die schrijfproces. Brengt het voor jou nog vreugde? Dat brengt voor mij geweldige vreugde. Maar het is niet net een lang vreugdevolle proces. Schrijf is dus enige werk. Jij hebt jouw slechte dag, wat je je kop in die muur wil stampen omdat iets net niet wil werken. Ik denk wat. En dan is er oomblikke van groot vreugde wat jij een schrijfprobleem opgelost hebt en je voelt het werk. Ik denk die heel lekkerste is toch maar als je die boek klaar geschreven hebt. Je weet, ik is een baie onzekere schrijver. Ik weet niet of die boek werkt terwijl ik schrijf niet. Dus behalve een whippend bit, mocht het troffen, geloofsprong van het proces. En dan uiteindelijk is die boek klaar, is het meest werk voor de eerste keer van vooraf weer. En je krijgt die gevoel van, weet je, hierdie is oké. Okay. Dat is een baie lekker gevoel. En dan natuurlijk om met die boek in die hand te staan. Maar die groot vreugde is wanneer lezers beginnen terugvoer gee en sê, hulle het dit baie geniet. Ik zeg dat was voor mijn kinders, ik is bij lieve koos maken. Koos maken, schrijven is eigenlijk precies diezelfde ding. Jij skip iets wat je samen met andere mensen wil genieten. Of wat je van andere mensen wil geven voor hulle genot en vermaak. En dit is maar die einddoel. En als dit goed ontvangen wordt door lezers, dan is dit schrijfskielik baie lekker. Ach man, ons is blij, jy geniet het, want ons geniet het vreselijk baie. Baie dankie vir jou tyd vandag. Dis Dion Meyer wat kom praat oor die nieuwe Benny Griesel dossier getiteld Leo. Dat vat jou deur 'n reis van Stellenbosch tot by die troukansel of dan dalk nie. Ons weet nie. Lekker karakter, sy. Maak seker, jy kry hierdie boek en dat weet ook wat dink jy oor Benny op die skerm.